Daar is net een. Die grootste man in die geskiedenis het geen diensknegte gehad nie. Tog het hulle hom meester genoem. Hy het geen grade agter sy naam gehad nie, maar tog het hulle hom leermeester genoem. Hy het geen medisyne gehad nie, tog het hulle hom geneesheer genoem. Hy het ook nie 'n weermag gehad nie, nietemin het konings hom gevrees. Hy het geen militêre gevegte gewen nie. Nogtans het hy die hele wêreld verower. Hy het nie in 'n kasteel gewoon nie, steeds het hulle hom heer genoem. Hy het geen nasies regeer nie, maar tog het hulle hom koning genoem. Hy was ook nie 'n skaapboer nie, maar hy is die herder van miljoene. Hy het nooit kinders gehad nie, maar hy is die vader van nasies. Hy het nooit geld verdien nie, maar sy rykdom is sonder perke. Hy het geen misdaad gepleeg nie, maar nietemin het hulle hom gekruisig. Hy is in 'n graf begrawe, maar steeds leef hy vandag. Sy koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Tog lê dit in die harte van die wat glo. Hy het gepraat van liefde en vergifnis en sy woorde het miljoene verander. Hy bied geen materiale rykdom nie, alhoewel ons hom beskou as die skat van ons lewens. Hy beloof ook geen aardse krag nie, maar in sy naam vind die magteloses krag. Alhoewel hy geen geskrewe woorde gelaat het nie, vul sy boodskap steeds ontelbare bladsye. Hierdie is die man wat gekom het en aan 'n kruis gesterf het, sodat ek en jy vandag vry kan wees. Sy naam is Jesus.